Inligtingsdiensmense werk nie op die wittes nie. Dis die wit mense wat op die wittes werk, en dit kan nie op swartes werk nie. Daar's 'n klompie wat oor is, loop nou al na agter die ouderdom toe. En weet jy wat, ons is nie 'n geheime organisasie, ons steek niks van hulle weg nie. Enige van hulle het ek al 100 keer uitgenooi in my oggendpraatjies en sê, kom stap in ons kantore, kom kyk, kom vereenselwig jou met dit wat ons doen, waarvoor ons staan, wat ons wil doen. Die enigste ding is, die dag as julle ons nie meer kan beskerm nie, word ons gedwing om onsself te beskerm. Maar as julle dit doen, nie worry oor ons nie. Dan was hierdie samesprekings van vandag vreeslik lekker by mekaar kom soos. Antwoord ek nou uit vraag van jou. Maar ek sê bijvoorbeeld, dit is nog nie energie. En het is ons om ons bijvoorbeeld na sekere tyd te onttrek as oefening. As het nog nie energie is nie, hoekom gaan jy onttrek? Omdat soos ons al as voorspraak te maak, die sekere tyd van ons te vrees te bestaan. Nee, maar dan moet jy maar weer vir jou werkspapier verval, soos jy in COVID gemaakt het. Ek was aan 'n kropsprayer, ek was al. Nee, wat is dat plan met maar nou jy plan? Nee mense, ja. Oké. Nog 'n vraag? Ja dan. Sien jy maar met 'n aanklop op jou. Wat dat ons weet, inligting is alleen in die mag van de aard. Dit is so nou gelukkig dat die mens self nou onttrek. Dit is by jou kopering, Ja, ek dink net dat aanklopreëling, kruiswyd, al die nommers, hulle moet dit kan toepas. En hulle kan nie. Want hoekom is daar 'n aanklopreëling? Dit is op almal binne sy huis te hou, maar nou is die klomp oproeriges in elk geval aan die ander kant. Hulle is die eerste ouens wat sê, man, op jos. Maar ons het gehoorsaam groot geword. Ons luister. Want ons ouers het ons geleer luister. Skil dit af. Doen net, bly jou inisiatief. Ek dink 'n mens moet uitbeweeg onder daai amper verbondenheid waar jy vasgevang is. Ja, daai meneer. Onder watter omstandighede sal ons ontslae raak van die Suid-Afrikaanse Inkomstediens? Okay, so wanneer raak ek van inkomstediens ontslae? Ja, ek wil nog goed weet wanneer raak ek van 'n paar banke ontslae. En as ek daai antwoord het, dan koop ek my splinter nuwe baie mooi voertuig. Met voorbeeld tot die. Ja, maar sal hulle aardig nie oorlewe? Dis my vraag. Ja, nee, ek wil inkomstediens. Ek gee jou antwoord. Okay. Dieselfde ouens kan nie die hele tyd vra nie. Why is English people always asking so many questions? I think because they're relevant. Just one thing. The lesson that was learned out of that ISIS attack in Mozambique, for me, was when those guys tried to escape out of that situation in convoys, they were shot to pieces. Now, look, I don't know what the plan is because I haven't joined yet in a convoy situation. Look, I did 4 years in the military, 1982 to 84, and then I did all my camps. But in those days, when we used to train at 23 Mark Brigade at Lawatla, we had armoured vehicles, so going in a convoy was quite safe because you couldn't be hit by small arms fire because all our vehicles were armoured. Now, none of us can afford that sort of equipment nowadays, except maybe security companies. So in a convoy situation, we'll be in soft vehicles. Is this taken into consideration in the withdrawal? Well, each convoy have to plan for themselves. But it's a very interesting fact that you've mentioned there now what has happened in Cabo Delgado. Just remember, 100 people. The ISIS group was just 100 people. And the brutality with which they reacted shocked the people into panic. That you cannot allow. But it's very important to know that if people have thought and moved on the right time, they wouldn't have ended up in that ambush. They waited it out, and then they made a run for it.
By the time they made a run for it was because the people have established their position in the hotel. And when they realized they had to run, it was too late. But if they have moved, when the problem started, they would have got out. Oh. Thank you. Is hy Engels reg? But just remember one thing. The unexpected and surprise, both they are linked. That's what you must do. Never do what they think you are going to do. Never do what the next guy thinks you are going to do. And use the shock tactic. You know, the people always in South Africa, they say, but the EFF is a very small faction. They are not going to change anything in South Africa. Show me one revolution in the world that was started by the majority of people. It was always by a few individuals. Fidel Castro, 29 people. They started the revolution. 2 years later, they walked into Havana at the age of 29 because they did the unexpected and they shocked the people into appliance. And compliance is not the right word. Compliance. Yeah. And to a great extent, that's exactly what we will have to do. The convoys, however, should be planned well. But if you listen to the one specific video that explains that's where you put your strong point, and remember the people in Cabo Delgado wasn't armed to shoot back. But if you've got a strong leading vehicle, your group commander is not in the first vehicle, those are the guys that must clear, you've got a reconnaissance in front, you've got other cars, and at the back you've got some support. But the layout is very nicely being given there, and follow those steps, but then rehearse it. Okay. Nee, hulle moet hande opsteek. Hier word nie geskrou hier in die kommerheid. Ek is nie Julius nie. As ek nou die visie kyk, dan lyk dit vir my cinemas departement saam met 2000 man en manskap. Kan baie verskil as ek departement saam. En as ek kyk om my daar waar ons nou is, ek praat oor korreksie, maar ek dink uit die 25 van ons en ons pakkie area, gaan dan miskien so 6 wees wat ons kan doen, maar ek het nog goed bereid is, en dan nog die van Daar kan sleep en actief wees in die tel. Dan lyk het vir my as ek daar kom, in plaas van 2000 kan dan miskien so 300. Dus ook as jy 2000 moet wees, jy maar 8000. Dat as jy 2000 kan kry. En dus juist daarom dat ek mense aanmoedig om aan te steek. Ons weet allemaal kan nie daar uitkom nie. Dus 'n gegewe dat ons van seker langs die pad, is 'n gegewe dat vir ons vasgekeer gaan word en waarskynlik nie onmiddellik daar gaan uitkom nie, maar ons werk daarop. So by ou einde van die dag, dis hoekom ek hier staan. En dis hoekom ek met julle praat. Dis hoekom ek betrokkenheid pleit. Want ons het elke mens nodig om op die ou einde hierdie saak te maak werk. Nou is daar agter Dani en dan jy die man. Kan ons aanvaar dat die hoofversamelgebied steeds dieselfde bly? Ja, op hierdie stadium weet baie min mense waar die hoofversamelgebied is. As daar 4 is, 5, is dit baie. So dit is nie meer die dorp wat in die verlede vir ons Nee. Daai is 'n streklerspunt waarheen julle gaan. As julle daar aankom, dan sal julle gewys word waarheen. Want ons wat hier van die Kaap afkom, ons gaan deur die dromerse gebied ry. Deur die wiese gebied? Gaan ons goed afval. Die dromer. Ons gaan basis deur die dromerse gebied moet ry. Man, besluit om eers te doen. Ja, maar ek is bang vir my kar radio wat hulle vat radio's aan. Hulle het geen vermoë nie, hulle het eie afgesny met dit wat hulle gedoen het. Hulle het nie die vermoë nie. Hulle het nie die vermoë om 'n padblokkade
Wat is nou 'n ander ding? Ja. Daar is die vermoeie nie daar nie, potterman, klaar. Met al respect. Okay. Ja, Yvonne nou. Ik find out jij op YouTube is wel baie over en al die gesteerd en wat je nou het doen van hulle in die eerste. Jy lees maar alleen maar wekker doen, maar enige een van hulle Ons het in een oggend het ons 1900 diens gehad net in Soweto. Maar wat wil hulle daarmee maak? Maar dat kan maar weet, allemaal kan weet. Maar wat gaan hulle doen met die planne wat hulle weet? Want die deel van die plan, dat hulle nie van weet nie, weet julle ook nie van. Dat is die belangrike deel. Okay, hier was nog een hand in de aanslaan, maar yes. To all intents and purposes, we don't have a police force that's working for the people. The police force seems to be working more for the criminals than for the people. The private security companies are doing a better job than the police are right now. Do you, as your organization, have any plan to work together with any private security organization? Okay, this question is basically about the uselessness of the police and that they are not working for the people, and whether the private security companies, the future. The problem is, most security companies are 90% black. So where will their loyalties be? So even if you are living in the most highly valued estate, when anarchy breaks out, that guy also wants a new TV, although there is no electricity by then, but he will still want a new TV, so there is not going to be any form of protection. There's a lot of them, and people talk about it. There's a lot of, okay, let me finish with the security companies. So those security companies, they do exist. They arrive afterwards at certain places, yes, we can use them then. But I don't bank on anybody for assistance at this stage. Not even the best security companies. I cannot take a guy's word and say, listen, I will bring 30 guys. You know, one guy approached us, he got 500 people. And when he came to the point where I say, now I want to know the exact amount so that I can task you, the guy admits he can give 45 people. From 500 to 45. That's why I can't rely on what people is telling, how many people they have, what they have. I can only work with what is on the books and what is available. You know, there's a guy who would say, as die dag kom, dan gaan ons daar wees. Meaning they are going to support us. En ek het op net een woord terug gevra, waar is daar? Want julle weet nie waar dit is nie. Jammer, overal, ek gaan tussen Engels en Afrikaans wissel. Just in terms of intelligence, how are you ratifying intelligence? It's one thing to have refereed articles or peer-to-peer articles. Have you got boots on the ground intelligence? Have you got CIs on the ground that can give us accurate, articulate information as to what's going down? Can I ask? We normally ask our guys that is either practicing military intelligence and national intelligence and police intelligence. We talk to them and ask them, is it true or not? Can you not use? We have a lot. Okay. But again, people are sending, they forward messages. No. Now we are getting this message from somewhere. 99% of the time you know you can throw it out. It's not a true situation. And those that looks as if it can have serious impact, those we rectify. Okay, then to second that, you know, there's a lot of people, and I don't know about this forum, that have been in private military. So they were conscripts, were in the military, left the military and went into private military. Are you making use of that type of IP?
Yeah, they are involved. Thank you. How did they get involved? The guys who is extra. Donkey? Lyk my ek is nou nie by nie. Ja, iets om in af te neem en so, daar's heel wat ouens wat in die buiteland werk, sekuriteitswerke doen, wat aangesluit is. Ons sit met 130 wat gerepatrieer word, terug Suid-Afrika toe oorlede is van ons. Ons het 'n koördinerende persoon, ons het 'n vliegtuig wat die mense kan bring, die 130 gesinne van waar ook al kan land, aanvaarbaar dat Ooreg, Tambo en Kaapstad lughawe waarskynlik soos Kabul gaan lyk. Het ons alternatiewe reëlings op daardie lede teruggebring in Suid-Afrika toe na gesinne toe en dat hulle kan kom bydra. Ja. Okay. Mense, ja, baie dankie. Is daar nog iets? Ek wil net noem Johan Dempel staan op Johan. Johan is hierdie lelike ou met die bril op die kop. Hy het sulke gadgetjies, dagse goedjies en blykbaar daai goed wat jy sien man kyk op dit wy nie klere. Wat hy verkoop, hy gaan dit nou op daai tafel uitstal, gaan kyk na sy goede en voel vry om vir julle te kry. Johan, daai wat die keer laat het wijn, soek ek ook een van. Ek wil hom evalueer. Okay, dan, die van julle wat nog probleme het met aansluiting, hier is die spel om te help. Ons is nog waarskynlik die beste deel van die middag beskikbaar hierso. En natuurlijk as daar paar individuele vrae is, of privaat vrae, ouens het my gesê, dan ek is ook in die omgewing nog amper vir die rest van die middag. Ek is dankbaar dat julle gekom het. Ek het nie alles gesê wat ek eintlik wou sê nie, maar soos julle sien, ek praat soos die dinge in my kop opkom. Jy, Emil, van Redlinghuis. Dis reg, Emil. Ek wil net vir die Kaapse mense sê, wat rondom die onttrekkers. Julle het gesien hier so, hier is klaar SOP. Dit is klaar hier. Ek het nou die dag met my pakkeleiers het ek al hierdie goede bespreek en hulle gesê hulle moet gaan kyk na die SOP's en goede en hy moet sy onttrekkingsplanne according met die goede, want die rule of engagement kom van bo af en jy moet daarop moet reageer. So, al die vrese wat jy het, stop as jy aansluit, want daar word van jou af gekyk van die pakkie af tot jy by die voorversamelingsgebied kom en dan het ons 'n groter groep. So al die vrese van ek het net 'n 3-jaar special met 5 patrone sal daar uitgesort word, want dan is ons baie, of meer, as net een. Maar as jy op jou eie van aan voortvloete, dan moet jy nog in klein Afrikaans die kak vat wat kom. So, die groepverband, dis jou eerste veiligheid is. Maklik in finish moet stap. Maar as jy het op jou eie wil doen, dan moet jy nou maar op die eie die ding doen. Aangaan, maar jy gaan dit nie maak. So, en dink van ek gaan vroegtydig loop en ek gaan vroegtydig loop, dan sit jy met 6 mense in jou groep wat jou sê, ek werk nog, ek gaan nie vroegtydig loop. Toen net daar, jy klaar loop. So, jy moet wag vir die regte oomblik, vir die regte tyd wanneer jy op jou kom. En as jy aangesluit het en jy is in 'n pakkie en as die pakkieleier met jou praat, antwoord die man of die vrou. Maak nie saak wie dit is nie. Maar om net stil te bly. Jy werk nie vir die geheime diens nie, hulle bestaan nie meer. So, deel is en neem deel. Dit al wat ek wil wat. Dat jy help om aan jou goed te sla uit. Allei vrese. En as jy vassit, laat weet dan kom haal ons. Daar. Want daar klaar pakkie. Wat klaar 'n bietjie meer is met gevegsvermoë as wat jy dit alleen kan. En jy het niks. En jou klauhamer en jou krowbar en jou goede van jou.
dink die muur raak 'n baie belangrike punt aan. Maar dit geld nie net vir jou pakkies nie. Dit geld ook vir die kommunikasie binne die bataljons. Terugpraat, net laat weet, ek is oké, ek is reg, ek is gereed vir hierdie ding. Onthou ons is saam in hierdie ding. En die doel is oorlewing. Maar as jou eie lewe nie vir jou belangrik is, dan ignoreer jy nou alles wat gesê word en al die riglyne wat gegee word. Wat Emile gesê het is baie belangrik. Daar soveel wat kom en sê hulle na die tyd, ja, maar ek kan in elk geval nie, want ek het nie 'n manier om te onttrek. Dan sê al 2 jaar lid. Maar as ons van die begin af weet, en dis hoekom ons daai klomp vrae vir julle vra, dan kan ons ons nou voorberei. As ons weet, daar gaan 5000 mense in die hoofversamelgebied aankom wat nie kos het, dan kan ons ons voorberei. Dan moet ons 'n plan maak. Want ons moet ons nie blind staar teen al die probleme nie, ons moet juist oplossings vir die probleme vind. En dis juist waar ons kundigheid lê, om oplossings te vind. Maar dink buite die kassie. Want jy nou met daai Johannesburg uit, ek gaan nie sy naam noem nie, want hulle gaan almal weet. Hy het altyd 'n probleem. Hy wil nie 'n GPS gebruik nie, hy soek 'n oorspronklike genuine kaart wat alles op aangedui is. Maar hey Donald, niemand het meer kaart. Dan gee jy hom 'n sjaalkaart, dan sê jy nie, maar hy soek 'n kleiner skaalkaart, niks is reg. En hy praat weer eendag met my, sê, ek het in elk geval nie 'n voertuig, want my voertuig is nou so stukke. Ek sê hom nou, waar is die naaste motorhandelaar van jou af? Hy sê nie hoog in die straat. Ek sê net ja, gedink om daar in te stap op die dag van 'n geweld en 'n gee uitbreek of vat vir jou 'n splinter nieuwe volbrenger. Anders gaan die donors het afbrand. So, vader. Kom maar, hy nooit so gedink nie. So ek gee jy nou vir my toestemming om te steel. Ek sê nie vir dit het ek ook nie gesê. Bly neem jou eie initiatief. Dink buite die kassie. Want as 'n een gemeenskaplike doel en dis om te oorleef, wanneer 'n ding na ons toe gebring word wat ons nie voorgevra het nie. En waarvoor ons nie 'n keuse het. Ons weet nie alles nie, maar ons probeer ons bes. Ons probeer ons bes om dit uit te sorteer. En jy het nog gepraat oor die YouTube kanaal, dat is ongelooflik baie terugvoer wat die mens kry via die kanaal. Maar daar is baie meer vrae, en dan kan ons dit aanspreek. Dan kan ons gaan sit en sê, oké, hierdie is 'n wesenlike probleem. Hoe los ons dit op? Ons kan nie nou sê, maar, oké, dit is nou 'n probleem, maar kom ons los daai probleem maar volgende maand, dan sal ons daar na kyk. Hy moet nou opgelos word. Tyd is nou om te reageer. Oké, mense, baie dankie vir julle tyd vandag. Ek waardeer dit. En hier is nog 'n bietjie kuierplekkie buite, die restaurant is oop. Is dit nie? Restaurant is oop, daar kan julle enigiets koop van 'n hotdog, hamburger, pie, tot vis en chips. Ijsbaan. Dank je.